Nie. Vandag gaan ek God se opinie, sy leerstelling oor moord en selfverdediging met almal deel en aan julle verduidelik. Na vandag sal jy 100% weet waar jy met God staan. Jy sal ook 100% weet wat God binne Suid-Afrika gaan doen. Is dit nie wonderlik nie? Die verskil, dis baie belangrik dat jy die verskil tussen die ou verbond en die nuwe verbond sal verstaan, die Ou Testament en die Nuwe Testament. In die Ou Testament was die oorlog vleeslik geweest, baie belangrik, met die volk Israel. Weet God het sy volk Israel, sy verbondsvolk gehad, en hy het Israel gebruik om baie volke aan te val. Hy het oorlog teen die ander volke gehou, en baie mense is doodgemaak deur Israel, en God het natuurlik vir Israel ook baie oorwinnings gegee, maar Israel was ook baie keer gestraf deur ander volke, so bloed het gevloei, daar was baie vleeslike oorlog gewees, baie belangrik. As ons weer kyk na die Nuwe Testament, die nuwe verbond wat deur Jesus se bloed ingestel is, is die oorlog geestelik en nie meer vleeslik nie, baie belangrik. Dis hoekom daar een liggaam van Christus is in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, baie belangrik. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. Dit is wat Jesus kon doen het, en daar staan geskrywe wat die Here ook vir my skrifgie om vir julle te wys. Is Lukas 16:16 wat die Here sê tot op Johannes was dit net die wet en die profete. Van toe al word die koninkryk van God verkondig, en elkeen probeer so hard as wat hy kan om daarin te kom. Baie belangrik, jy sal weet, onder die ou verbond was dit vleeslike oorlog gewees. Onder die tweede verbond wat deur Jesus se bloed beseël is, Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. God is gees, ons moet God in gees aanbid, en dat jy sal die geestelike aspek verstaan van God se koninkryk. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so werk het in die geestesrealm met Satan en sy bose magte ook. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, gaan alles oor twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Maar ons gaan nou lekker daaroor gesels, maar is baie belangrik dat jy sal besef, ons lewe nie meer onder die ou verbond nie. Ons lewe onder 'n nuwe verbond wat deur Jesus se bloed ingestel is, beseël is. En dit waar die oorwinning aan die kruis kom, dit is wat Jesus Christus so groot maak, hy die tafel kom gelyk maak, en die woord sê ook enige sondes vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Baie belangrik, maar kyk wat die Here vandag vir my gee en leer wat die Here op my hart kom net. Baie belangrik, nêrens gee God vir ons toestemming om moord te pleeg nie. Ek sê dit weer, luister mooi. Vandat Jesus Christus gekom het, wat die nuwe verbond beseël is deur Jesus se oorwinning aan die kruis, wat hy Satan en sy hele bose koninkryk totaal en al oorwin, wat Jesus uitgeroep het, dit is volbring. Nêrens na dit gee die Here vir ons toestemming om moord te pleeg nie. En dit wat ek met die mond sê, wat ek van die Here af ontvang het, uit die troonkamer uit die senterpunt van God se huis, uit God se koninkryk uit, gaan ek vandag laat die Heilige Gees die praatwerk doen, en dit wat ek gaan spreek, gaan ek natuurlik met julle staaf en bevestig uit die woord van God uit. En dit is so wonderlik. So drink hy koppie koffie, maak tyd vir jouself, luister baie mooi wat die Here op my hart kom druk het vandag. Dis belangrik, dis 'n verskil of jy hemel toe gaan en of jy hel toe gaan, definitief. Dis baie belangrik dat ons kyk na dit wat die Here op my hart kom lê. Nou, wat sê die Bybel? Eksodus 20:13 sê die Here, jy mag nie moord pleeg nie. Numeri 35 vers 33 en 34 sê die Here die volgende: julle mag die land waarin julle woon nie onrein maak nie, want bloedvergieting verontreinig die land, en daar kan alleen deur dood van hom wat die bloed vergiet het versoening gedoen word vir die land waarin die bloed vergiet is. Julle moenie die land waarin julle bly en waar ek teenwoordig is onrein maak nie, want ek die Here is teenwoordig by die Israeliete. Alright. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het, moord, bloedvergieting verontreinig 'n land. Alright, baie belangrik. Sagaria, luister baie mooi. Sagaria 9 vers 9 en 10 sê die Here die volgende: jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom, hy is 'n regverdig en hy is 'n oorwinnaar, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans, luister mooi, in Efraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei, die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word sal gebreek word,
Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, skies toch, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Nou die betekenis van dit wat ek vir julle gelees het, Jesus het die vrede gebring. Hy is koning oor allemaal, oor die wêreld. Ons moet hom onderdanig wees, baie belangrik. In Matteus 10 vers 26 tot 28 sê die woord, luister mooi, moet dus nie vir mense bang wees nie, daar is niks bedek, excuse toch, wat nie geopenbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê, en wat julle oor in julle oor gefluister word, moet julle van die dakke af besyn. Moet nie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Alright, baie baie dan, so wie moet gevrees word? Hy, die almagtige God, wat liggaam en siel in die hel kan laat vergaan. Baie belangrik. 2 Timoteus 1 vers 7. Die gees van God, die gees wat God vir ons gee, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Nou, baie belangrik wat jy mooi moet luister, as jy vandag luister mooi wat die Heer op my hart kom druk. In die Bybel praat hulle van 'n swaard, en dan praat hulle van 'n swaard. Jesus praat van 'n swaard, baie mense praat van 'n swaard. En dit is ook hoe baie belangrik is, dat jy weet, as 'n swaard, as hulle praat van 'n swaard in die Bybel, van watter swaard praat hulle? Verstaan jy, baie, baie belangrik, is dit 'n vleeslike swaard, of is dit die geestelike swaard, wat die Bybel is? Verstaan jy, baie belangrik, dat jy mooi onderskei, en God het dit vir my gegee, om natuurlijk na julle toe te bring, die verskil te bring, en ek wil, jy moet mooi luister, hy het vir my voorbeelde gegee, om dit vir julle te wys, jy moet luister, want baie mense, as jy dit verkeerd verstaan, ga jy dit verkeerd interpreteer, en dit kan het verskil maak, of jy hemel toe gaan, en of jy hel toe gaan, of jy leven, of jy dood gaan, baie belang, luister baie mooi, 'n vleeslike swaard, ons kyk na die vleeslike swaard, waarvan Jesus Christus gepraat het, in Matteus 26 vers 51 en 52, wie gryp na die swaard, sal val deur die swaard, dis 'n vleeslike swaard, wat van gepraat word, luister mooi, een van die disipel, een van die wat saam met Jesus was, gryp toe die swaard en trek dit uit, hy slaan na die slaaf van die hoofpriester en kap sy oor af, toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard terug in sy plek, want allemaal wat na die swaard gryp sal deur die swaard omkom, daar is 'n doel en 'n rede, hier praat ons van 'n vleeslike swaard, as jy gryp na 'n swaard, gaan jy val deur 'n swaard, as jy gryp na 'n wapen, gaan jy val deur 'n wapen, as jy gryp na 'n geweer, gaan jy val deur 'n geweer, baie baie belangrik, wie gryp na 'n swaard sal val deur die swaard, Lukas 21 vers 24, word daar ook van 'n swaard gepraat, is alles vleeslik, luister mooi, sommige sal deur die swaard val, en ander as kryggevangenes na al die nasies toe weggevoer word, Jerusalem sal deur die heidene nasies vertrap word, totdat ook hulle tyd verby is, daar praat hulle ook van 'n vleeslike swaard, baie, baie belangrik, jy moet het gaan kyk, jy moet die verskil kan sien, deur die Heilige Gees gelei word, dis hoekom die Here dit vir my gee, om vir jou te gee, vandag, Lukas 22 vers 49, toe die wat saam met Jesus was, sien wat gebeur, vra hulle, Here moet ons hulle met die swaard aanval, Lukas 22 vers 49, daar praat die disippels van 'n vleeslike swaard, baie baie belangrik, Handelinge 12 vers 2, hy het vir Jakobus die broer van Johannes met die swaard laat doodmaak, dis 'n vleeslike swaard, baie baie belangrik, so jy moet weet van wat die swaard die Bybel praat, verstaan, jy moet weet, mag jy moord pleeg, mag jy nie moord pleeg, en waar kom, jy moet jou Bybel ken, en jy moet met God 'n verhouding kan hê, baie belangrik, so Jakobus is met die swaard, die vleeslike swaard doodgemaak, Handelinge 16 vers 27, dit is ook 'n vleeslike swaard waarvan hier gepraat word, die bewaarder het wakker geskrik, en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard, dit is 'n vleeslike swaard uitgetrek, om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenis het ontsnap, nog 'n voorbeeld van 'n vleeslike swaard, Hebreërs 11 vers 37, gelowiges is met klippe doodgegooi,
in stikke gesaag en met die swaard vermoor. Dis 'n vleeslike swaard. Hulle het rondgeswerf in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei, hulle is verdruk en mishandel. Baie belangrik, jy moet weet, jy moet by die Heilige Gees kan praat. Dis hoekom ek dit vir jou gee, want jy moet weet van watter swaard word daar gepraat, 'n vleeslike swaard of 'n geestelike swaard. Nog 'n voorbeeld van vleeslike swaard is Openbaring 13 vers 10. As iemand bestem is vir gevangeneskap, gaan hy in gevangeneskap. As iemand bestem is om met 'n swaard doodgemaak te word, dis 'n vleeslike swaard, word hy met die swaard doodgemaak. Hier het die gelowiges volharding en geloof nodig. Baie belangrik. So daar praat Jesus in die woord van God van 'n vleeslike swaard. Nou gaan ons oor na 'n geestelike swaard waar Jesus die geestelike swaard bedoel het. Luister baie mooi, jy moet die verskil kan sien, jy moet met God 'n verhouding kan hê, want as ek vanaf jou sê die Bybel gee jou nie toestemming om iemand dood te maak nie, moet ek dit mos met die mond kan staaf en bevestig, dis hoe die Here dit wil hê. Die Bybel doen vandag die praatwerk, dit is wat die belangrikste is. Nou as ons kyk na 'n geestelike swaard, sal ons lees in Lukas 2 vers 35 van Maria, 'n swaard sal deur haar siel gaan in gees. Dis 'n geestelike swaard wat daarvan gepraat word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom en wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Dit was nooit 'n vleeslike swaard. Jy lees nêrens in die Bybel wat Maria deur 'n vleeslike swaard deurboor is nie. Dis 'n geestelike swaard wat hier bedoel is. Baie belangrik. Dit is belangrik dat jy met die Heilige Geese verhouding, jy kan praat, so jy moet die onderskeiding, jy moet sien in watter konsep die woord swaard gebruik, of het vleeslik of geestelik, is baie belangrik. Dan lees ons in Matteus 10 vers 34, moet nie dink dat ek gekom het om die vrede op aarde te bring nie, ek het nie gekom om die vrede te bring nie, maar die swaard, daai swaard van Matteus 10 34 is 'n geestelike swaard, baie belangrik. Dan Lukas 22 vers 36 tot 38, alles is geestelik, dit is die geestelike stryd wat kom. Toe sê hy vir hulle, maar nou, wie 'n beursie het, moet dit saamneem en net so ook 'n reissak. En wie nie 'n swaard het nie, moet van sy klere verkoop om een aan te skaf. Ek sê vir julle, die skrifwoord wat sê, en hy is as misdadiger beskou, moet aan my bewaarheid word, want wat op my betrekking het, gaan nou in vervulling. Hulle sê toe, Here, kyk, hier is twee swaarde, ons had het daarby, antwoord hy vir hulle. Alles is geestelik, dit wat ek van die Heilige Gees af ontvang, alles is geestelik, die geestelike stryd kom, alles gaan oor gees, verstaan jy, daar is twee koninkryke aan die werk, as jy deur God se oog kyk, God in Jesus se koninkryk, en Satan in die Antichrist se koninkryk, dit is wat geestelik gebeur, alles gaan oor gees hier buite, my liewe broer en sister, en daai swaard, waarvan Jesus daar praat, is op die gees van toepassing, baie belangrik, baie mense gebruik hierdie skrif, om vir hulle toestemming te gee, om ander mense dood te maak, ek sê vir julle dit is 'n halwe waarheid, dit is 'n leen uit die put van die hel uit, en die Bybel gaan nou gaan die Bybel dit ook aan almal van julle staaf bevestig, hard en duidelik, onthou dit, sit dit in jou agterkop, ons gaan verder nog voorbeelde gaan ons wys. Nou lees ons in Efesiërs 6:12, sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God, daai swaard van die gees is die woord van God, dis alles geestelik, baie belangrik, as jy die helm van verlossing, die wapenrusting, jou swaard is die Bybel, en al wat daai swaard beweeg, wat hy in die geestesrealm is, wanneer jy uit die Bybel uit praat, baie belangrik, jy moet sien die verskil tussen swaard en swaard in die Bybel, jy kan nie die verkeerde rigting vat, wat kan jou plek in die hemel kos, as jy dit verkeerd interpreteer, en dis hoekom die stem van die Heilige Gees so belangrik is. Hebreërs 4 vers 12, die woord van God is 'n lewe, is lewend en kragtig, dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur self tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Alles geestelik, daai swaard, alles geestelik wat deur siel en gees beweeg. Baie belangrik. Openbaring 1 vers 16 gee die Here vir my om vir julle te gee. Wee geestelik. In sy regterhand het hy 7 sterre gehaard. En 'n skerp swaard met twee snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was
soos die son wat op sy helderste skyn. Sien jy daar so weer 'n swaard? Dit is alles op die geestelik as van toepas en baie baie belangrik. Die Openbaring 2 vers 12. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met twee snykante het, daai swaard weer eens geestelik. Alles is baie belangrik my liewe broer suster, alles geestelik. Die Openbaring 2 vers 16, bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en sal ek daardie mense bestry met die swaard van die van my mond. Weer eens 'n geestelike swaard, baie baie belangrik. Openbaring 6 vers 4. Daar het 'n ander perd, 'n vuurrooie uitgegaan. Aan sy ruiter is opdrag gegee om die vrede van die aarde weg te neem sodat die mense mekaar sal uitmoor. 'N Groot swaard is aan hom gegee. Daai swaard is 'n geestelike swaard, baie baie belangrik. Die Here wil hê jy moet sien die verskil tussen swaard en swaard in die Bybel. Wat baie mense as jy dit verkeerd interpreteer en jy doen dinge verkeerd, kan dit jou nie hel laat beland. Openbaring 6 vers 8. Ek het gesien daar was 'n vaal perd. Sy ruiter se naam was die dood en die doderyk het agter hom aangegaan. Aan hulle is die mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met die hongersnood en met pes en deur die wilde diere van die aarde. Weereens het die Here aan my geopenbaar, dis gees, dis alles 'n geestelike swaard. Die Openbaring 19 vers 15. Uit sy mond het daar 'n skerp swaard uitgekom, geestelik, om die nasies mee te tref en hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer. Hy sal self die parskuip trap van die wyn van die toorn en die oordeel van God, die Almagtige. Dan Openbaring 19 vers 21, die ander mense is doodgemaak met die swaard wat uitgegaan het uit die mond van die ruiter op die wit perd. Al die roofvoëls het hulle dik geëet aan die vleis. Daai swaard weer eens, alles geestelik. Jy sien my liewe broer suster, dis wat die Here wil hê jy moet verstaan in die Bybel. Ons lewe nie meer onder die ou verbond, ons lewe onder 'n nuwe verbond. En nêrens onder die nuwe verbond gee God vir jou toestemming om iemand dood te maak nie. Baie baie belangrik. Jy kan nie aborsie hê nie, jy kan nie iemand doodmaak nie. Ons gaan oor alles praat, baie baie belangrik. Nou luister mooi wat die Here op my hart lê om vir jou te gee. Wie is ons ware vyand? Baie baie belangrik. Veral as jy 'n Christen is, moet jy baie mooi luister wat ek vandag lees. Wie is die ware vyand hier buite? Verstaan jy, nie vleeslik nie, geestelik. Luister baie mooi. Jesus gee dit vir ons in sy woord. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Luister baie mooi. Maak jou oor toe, luister baie mooi. Natuurlik leef ons in menslike liggaam. Baie, almal van ons lewe in menslike liggaam. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Verstaan jy? Luister jy mooi? Dit gaan nie oor vleeslike wapens nie. Ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklei met geestelike wapens. Baie belangrik. Dis hoekom jy 'n siel, gees en 'n vlees het. En dis hoekom jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, die Heilige Gees is 'n gees. Jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook te jou toe. Dis alles geestelik. Dis waar geloof vandaan kom. En dis hoekom as jy verkeerd beklei en jy maak mense dood, kan dit jou nie help beland, want dan gaan jy totaal en al in opstand en rebellie teenoor God se opdragte, teenoor God se woord. Jy verstaan nie die Bybel nie. Jy verstaan nie waaroor die Bybel gaan nie. Baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir jou te gee, is Efesiërs 6 vers 12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Alraight, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Baie belangrik. Satan kan ons geestelik aanval, maar hy kan ook deur mense aanval, maar ons moet dit reg kan hanteer. Vertel die Bybel sê vir jou 100%, hoe werk jy as jy met 'n persoon werk? 'N Boom word mos aan sy vrugte geken. En as dit jou vyand is, wat sê die Here? Hoe moet jy jou vyand teen? Jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Jesus het dit geleer met 'n doel en 'n rede, want jou vyand is 'n gees
en nie in vlees nie. En dis hoekom, as jy melk drink in jou geloof, gaan jy dit nie verstaan nie, maar as jy vleis eet in jou geloof, gaan jy vandag 100% verstaan wat ek aan jou verduidelik, en mag die Here die harte van mense ontvanklik maak wat dit aan betref. In 2 Timoteus 2 vers 3 tot 4 gee die Here die volgende skrif vir julle: draai julle deel van ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. 'n Soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. Vertel, Jesus is jou rolmodel. Dis hoekom God Jesus aarde toe stuur om vir ons 100% te leer wat God van ons verwag. Baie baie belangrik. Romeine 13:12. Die nag is byna verby, dit is amper dag. Laat ons dan ophou met die werke van die duisternis, dis alles geestelik, laat ons die wapens van lig opneem. Dis alles op die geestelik aspek word hierdie skrif. Verstaan, ek gaan alles oor die geestelike aspek van ons geloof. Johannes 9 vers 35 tot 41 gee die Here vir julle geestelike blindheid. Verstaan, dit is waaroor Johannes 9 vers 35 tot 41 gaan. Ek lees dit vir julle. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het, en toe hy hom kry, vra hy vir hom: glo jy in die seun van die mens? Hy het geantwoord: wie is dit, meneer, sodat ek hom kan in hom kan glo? Jesus het vir hom gesê: jy sien hom, dit is hy wat met jou praat. Die man sê toe: ek glo, Here. En hy het hom aanbid. Toe sê Jesus: ek het na die wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie kan sien, dis geestelik, en die wat sien kan blind word. Party fariseer wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê: ons is mos nie blind nie. Jesus antwoord hulle: as julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het, maar nou sê julle ons sien, daarom bly julle skuldig. Dis alles op die geestelike aspek, wat dit beteken wat ek nou vir jou gelees het. Jy moet alles beoordeel in gees en nie in vlees nie. Dis waar oor daai skrif gaan. Dit is wat hierdie skrif beteken, die betekenis wat die Here vir my gee het, om natuurlik ook vir julle te gee vandag.